Paasnaweek het aangebreek met talle mense wat weggaan en op die paaie gaan wees. So kom ons kyk hoe lyk die weer in jou streek hierdie lang naweek. Oornag tot Vrydagoggend het ons steeds daai trog in die bo-lug en op die oppervlak wat swaar buie sal bring vir die Suidwes-Kaap en deur die loop van Goeie Vrydag stadig ooswaarts sal versprei oor dele van die Karoo, die tuinroete en ook oor dele van die Noord-Kaap. Nou ons kan sien wyd verspreide swaar buie sal strek oor dele van die Noord-Kaap, rondom Sutherland, rondom die Wynlande, die Oeverberg, die Karoo en later die tuinroete met verspreide reën en donderbuie steeds moontlik oor die suide van Namibië, die westelike gedeeltes van die Noord-Kaap, rondom die Weskus en later ook die Suid-Kaap met 'n aanlandige vloei van lug wat steeds ligte reënbuie kan bring vir die ooste van Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Die weerdiens waarsku egter teen ontwrigtende reën wat kan lei na plaaslike oorstromings oor die Namakwa-distrik in die Noord-Kaap, sowel as dele van die Wes-Kaap, so wees asseblief waaksaam as jy in die omgewings reis. Dan oornag tot Saterdagoggend verwag ons dat die swaar reën sal versprei oor dele van die Oos-Kaap en nou sal opklaar in die Wes-Kaap met slegs enkele buie wat steeds moontlik is teen Saterdagmiddag. Ons kan sien verspreide reën en donderbuie is moontlik oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap, dit is hoofsaaklik Saterdagoggend, met enkele buie wat sal strek oor dele van die Noord-Kaap, die suide van Namibië en ook later oor KwaZulu-Natal, met ligte reën wat steeds verwag word rondom die Suidweskus en 'n misreentjie wat kan val oor die ooste van Limpopo en Mpumalanga en rondom die Weskus. Oornag tot Sondagoggend kan stormweer beweeg rondom die Wilde Kus. Teen die middag verwag ons verspreide reën en donderbuie wat sal strek in 'n band vanaf Namibië oor dele van die Noord-Kaap, nou ook verspreid sal raak oor die suide van die Vrystaat, die ooste van die Oos-Kaap en ook oor die suide van KwaZulu-Natal met ligte reën wat steeds kan voorkom rondom die Wynlande, die Oeverberg, die Klein Karoo en die tuinroete. Oornag tot Maandagoggend het ons die volgende koue front wat oor die suide van die land sal beweeg met ligte reënbuie en koeler toestande vir die suidkus en verspreide donderbuie wat teen die middag kan voorkom oor die binneland van KwaZulu-Natal en die Hoëveld. 'n Noordooste wind waai sterk langs die ooskus Goeie Vrydag, noordweste winde waai fris tot sterk oor dele van die Kaap-provinsies. Dan teen Saterdag sien ons 'n noordooste wind wat fris waai oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. 'n Fris weste wind sal Saterdag en Sondag waai rondom die suidkus met fris noordweste winde wat sal waai oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat Saterdag en Sondag. Ons kan hierdie fris winde sien oor die suidkus en oor die sentrale gedeeltes van die land met 'n fris tot sterk suidewind wat sal waai oor die suidelike kus van Namibië. Teen Maandag verwag ons sterk westewinde wat sal waai agter 'n koue front rondom die suidkus die oggend en sterk sal waai teen die middag oor die ooskus. 'n Fris wind sal ook waai oor dele van die Laagveld met 'n sterk wind vir die Weskus. Vrydagmiddag verwag ons koeler toestande in die suidweste waar daai stormweer sal voorkom, net 22 die middag in George, maar warm weer voor daai stormweer oor dele van die Noord- en die Oos-Kaap met 33 die middag in Graaf-Reinet, matig tot warm oor die noordooste met 25 die middag in Johannesburg. Teen Saterdagmiddag sien ons steeds koeltoestande in die suidweste. Dit is nou ook koeler in die Oos-Kaap. Dit bly warm in KwaZulu-Natal en oor die noordooste met 30 die middag in Rustenburg en Pretoria. Teen Sondagmiddag bly dit koel tot koud in die suidweste, net 20 in Sutherland en George. Koeltoestande duur ook voort oor dele van die Oos-Kaap. Dit bly warm en droog in die noordooste met 31 in Pretoria en 29 in Kimberley. Teen Maandagoggend is dit sommer heelwat koeler agter daai koue front met minimum temperature rondom 10 grade oor die westelike binneland, net 4 die oggend in Sutherland en teen Maandagmiddag heelwat koeler toestande oor die suidelike gedeeltes van die land, die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met temperature wat onder 20 sal wees in Kuwa en Sutherland. Dit bly warm in die noordooste met 30 die middag in Polokwane. Wel is al van my af, geniet hierdie Paasfees en mag dit 'n geseënde tyd wees om vriende en familie